Goeiedag en welkom in Oordenking. Dit is ons vierde week wat ons so saam kuier in hierdie adventtyd, die oploop na Kersfees toe. En vandag, die laaste paar dae, gaan ons bykie na nog van hierdie gedeeltes kyk wat ek en jy kan oordink. Nou vandag se opskrif is dink oor hierdie dinge na. Wanneer jy die Kersverhaal gaan lees, sien jy hoe Maria, nadat Jesus gebore is, sê hulle sy koester hierdie in haar hart. Die dinge wat sy reeds gehoor het en wat nou gebeur het, koester sy in haar hart. Nou ons leef in 'n tyd, en ek wil jou amper vra, hoe privaat is jou lewe met God? Want ons leef in 'n tyd wat alles wat gebeur sit ons op Facebook en al hierdie sosiale media goed, en ek het nie 'n probleem met alsie, maar dis net die dinge waaroor ons skaam is en nie so goed voel nie wat ons vir onsself hou. Maar baie keer, as ons sien aan Maria, hou sy dit wat God met haar deel vir haarself. Sy maak het speciaal, sy maak het heilig. En so makkelijk in vandagse wereld blaker ons het klomp goed uit. En daar is een mooie kant dat ons vertrou en die mooie en die goeie nuus met ander wil deel. Maar daar is ook kere wat God net wil, ek deel hierdie met jou, dit is speciaal, dit is een geskenk net vir jou. Jy hoef het nie met ander te deel nie, jy kan net stil word. Daaroor dink en saam met my daaroor praat. Hierdie laaste paar dae tot Kersfees is allesbehalwe stil. Stille nacht is miskien hier tussen 12 en 4 in die ochtend, wanneer jy net bykie rustig is. Dan is het gejaag, ons met dinge klaar voor ons op vakantie gaan, of voor jy geskenk het en al hierdie type van goed. Maar ek wil jou uitnooi die refleksie van vandag. Wil jy nie hierdie laaste week tyd maak en werkelijk stil word saam met God nie? En dit amper heilig, sacred maak, waar jy net stil word en dit wat hy in jou hart uitstort, dit wat hy in jou gedagte sit, dit wat jy lees in die Bybel, het so mooi en so lekker maak, wat jy net denk, wow, ek wil meer van het hee. En ek wil amper uitdaag, en ons doen het min, maar ek wil amper vir sê 15 minute. Sit ten minste 15 minute een kant, sit die foon af, kry jou tekstverse, kry weer jou papier, Bybel, wat jy kan blaai en soekverse onderstreep. 15 minute, dat jy net wacht vir God, en met hom sit en gesels, en dit wat hy in jou hart losmaak, kan koester, kan oordink, en by jouself hou. Sterkte met die oefening vandag, maar dit is so wonderlik. Dit is iets wat jy jou lewe lang behoort te doen en jy sal sien hoeveel keer is daar die ontmoetings levensveranderend en sal jy smag na nog meer. Lekker dag, tot ziens.